Jakob ontmoet Rachel. Jakob het sy reis na 'n nuwe land voortgesit. God was elke tree van die pad by hom. Eendag het Jakob by 'n put in die veld aangekom. Skape het naby gerus en gewag vir water. Toe sien Jakob 'n jong meisie aankom met haar skape. Sy was beeldskoon en haar naam was Rachel. Jakob het vriendelik gevra: "Ken jy my familie?" Rachel het geglimlag en gesê: "Ja, ek ken hulle. Hulle is my familie ook." Jakob was baie bly. God het hom na die regte plek gelei. Jakob het Rachel gehelp om die swaar klip van die put af te rol. Saam het hulle die dors skape water gegee. Dankie, dis so vriendelik van jou. Die water sal die skape baie goed doen. Rachel het huis toe gehardloop om haar familie van Jakob te vertel. Kort daarna het Jakob sy oom Laban ontmoet en hy is welkom geheet. Jakob het by sy familie gebly en elke dag hard gewerk. God het hom gelei, net soos hy beloof het. En Jakob het iets baie belangriks geleer. God lei ons waar ons moet wees. God help ons om die regte mense te ontmoet. En God is altyd by ons op ons reis. Amen. Dankie dat julle saam gekyk het. Onthou like en subscribe. Sien julle weer.